Goeienaand en baie welkom by Brooklyn Campus se aandiens. Vanaand gaan ons saam worship, verder gaan die woord bedien en ons gaan ook 'n tyd van refleksie en gebed as deel van hierdie diens hê. So enjoy. Ons is besig om af te eindig met ons groeireeks. En van Julie af het ons 'n ongelooflike reeks genaamd Mountain Mover. Jou Stroofveld gaan om ons afskop rondom die topic gesonde gemoed, so jy kan dit nie mis nie. Saam met ons nuwe reeks is daar 'n kursus deur Martinus en Bianca wat gaan rondom Move Your Mountains. So jy kan dit nie mis nie. Kyk gou hierdie video. In Afrikaans het ons gesê dit. Hierdie ding lê soos 'n berg voor my. Miskien is dit vandag jou realiteit. Miskien is daar verskeie berge voor jou of jy voel dalk vandag net oorweldig deur jou omstandighede. Bianca Altaf sê die volgende. Sy sê, "What if this mountain was given to you to show others it could be moved?" Of wat is die berg wat nou voor jou lê bedoel is om slegs 'n stepping stone te wees in die Here se groter plan met jou lewe. So join ons vir die volgende 4 weke in praktiese werkswinkels waarin ons jou wil bemagtig om daardie berg te skuif. Ek sien so uit na daai geleentheid, registreer vandag. Ons gaan nou in 'n tyd van worship saam ingaan. En dis ook die tyd wat jy die geleentheid het om ook finansiëel te gee. Soos ons in worship ingaan, maak nie saak waar jy vanaand jouself bevind nie, is Efesiërs 5 vers 14 vanaand vir jou. Daar staan, "Awake sleeper and arise from the dead, and Christ will shine as dawn upon you and give you light." En soos ons vanaand worship, mag daar goed awaken in jou hart en in jou gees. En soos jy sing, mag die Here se lig skyn op areas in jou lewe, op seisoene, op mense en op verhoudings in Jesus naam. Now the darkness fades and why
when the earth gives way, for the risen one has overcome. Yes, he has. And for every fear, there's an empty grave. For the risen one has overcome. We will not be moved when the earth gives way. Goeienaand, dis 'n voorreg om vanaand saam met julle te wees en ons is besig met die groeireeks en dit is 'n reeks wat gesprekke losmaak saam met nuwe gelowiges en hulle pad saam met Jesus en vanaand is ons laaste week en ons skop volgende week af met 'n nuwe reeks is Mountain Mover. En ek wil vir jou sê, moet dit asseblief nie mis nie. Jou gesels met ons oor gemoed. Maar vanaand gesels ons bietjie oor leefstyl. Die eerste 3 weke het ons gesels oor bekendstelling, oor wie is God en hoe sien ons God. En met ons eerste stappe saam met Jesus, is wat is die prentjie wat ongelowiges of nuwe gelowiges het van die drie eenheid. Die tweede een is wat Jesus vir ons kom doen het. Is die genade en die liefde wat hy kom openbaar het. En dan die derde week het ons bietjie gesels oor lewe in sy koninkryk. Nou vandag wil ons bietjie stilstaan by hoe lyk ons leefstyl dan? Nou, ek het 'n artikel gelees hierdie week wat so interessant was, wat uiteensettings gee vir ons van ons alledaagse lewe is, hoeveel tyd spandeer ons in verkeer, hoeveel tyd spandeer ons om in ons leeftyd te eet, en wat crazy is, is net om televisie te vat, is vir 11 jaar gemiddelde persoon, wat tussen 4 tot 6 ure televisie kyk, gaan vir 11 jaar van sy lewe televisie kyk. En ek dink in ons tegnologie, in ons era van tegnologie, is dit soveel meer. Jy gaan letterlik vir 2 jaar van jou lewe wag om gehelp te word. In die sin van, of op 'n telefoon wag vir 'n operateur om jou oproep te antwoord, of om letterlik by die bank in 'n ry te staan en te wag, of om by 'n winkel in 'n ry te staan om gehelp te word. En om te dink, vir 2 jaar net om te wag. Wag om gehelp te word. Dit my laat dink oor ons leefstyl en hoe ons tyd spandeer. En dis interessant om te sien hoe baie boeke mens lees. En hierso het ek 'n klomp boeke vir 'n sielkunde graad en dit bekom sielkunde graad. En om te dink vir van julle studente, hoop ek jy kan onthou hoe baie handboeke jy het, aangesien toetsreeks om die draai is, en om net te dink, hoeveel hoofstukke jy al deurgewerk het in jou lewe. Om te dink, hoeveel handboeke jy deurgewerk het, en even boeke, leierskapsboeke, en insiggewende boeke wat jy lees, sodat jy 'n titel kan hê, sodat jy kennis kan hê, om iets te kan sê in 'n arena of in 'n veld, van jou werk. Dis interessant hoeveel tyd ons spandeer, sodat ons vir 45 jaar letterlik iets kan sê en die kundigheid het om iets te doen. Teenoor die boek van lewe, waar Jesus sê, ek is die weg, die waarheid en die lewe, en wie na my toe kom sal nooit moeg word nie. En hoeveel tyd ons spandeer aan 66 boeke met 'n paar hoofstukke in, en ek wil hê jy moet vandag bietjie dink daaroor, die waarde om tyd te spandeer met die Here.
As ons 'n volger is en as ons mense lei as volgers, is die doel om mense te kan kry om een te word met die Here. En ek wil jou vat na die volgende skrifvers toe, lees saam met my. Kolossense 2 vanaf vers 5 tot 7 in die Amplified, en ek gaan vir ons in die Amplified lees: For even though I am absent in body, nevertheless I am with you in spirit, delighted to see your good discipline, as you stand shoulder to shoulder and from a solid front, and to see the stability of your faith in Christ, your steadfast resilience on Him, and your unwavering confidence in His power, wisdom, and goodness. Therefore, as you have received Christ Jesus the Lord, walk in union with Him. En hierso skets Paulus hierdie prentjie, een van die eerste kerkplanters, en waar hy gaan en hy skets hierdie prentjie van hoe mense se lewens lyk wat steadfast is, wat in eenheid is met Jesus. En my vraag vanaand vir jou is wat bring mense tot daai eenheid? Hierso het jy 'n vriend of 'n vriendin of iemand saam wie jy die pad stap, en dalk sit jy self en jy's 'n nuwe gelowige, en hoe is dit dat ek van net bloot logika besef, maar daar moet 'n God wees, na 'n plek toe waar ek verhouding het met die een wat alles geskep het. Jy sien, ons eerste tree tot dit is dat ons in die woord sal inklim. Want die woord sê vir ons wie hy is. En soos ons hom ontdek, begin ons onsself ontdek. Waarheid gee vir ons 'n bril waarna ons kyk na die wêreld toe. Dit gee vir ons beloftes wat hy vir ons gewys het, soos 'n fondasie wat neergesit is. En ons kan op daai fondasie staan en met geloof situasies aanpak. Geloof kan ons ingaan en ons lewe leef. En ek vat jou na Johannes 14 vanaf vers 23. Is as iemand my liefhet, sal hy my boodskap gehoorsaam en uitvoer. En my Vader sal hom ook lief hê, en ons sal na hom toe kom en by hom tuis gaan. Die ander vertaling sê, ons sal ons woning kom maak. Dit is so mooi, dat die Here in ons wil kom bly. Jy sien, dan is dit nie meer my lewe wat ek leef nie, maar dis sy lewe. En is dit nie Jesus wat gesê het, ek is die weg, die waarheid en die lewe? Ek wil, my begeerte vanaand is dat daai waarheid jou waarheid sal wees. Baie keer sien ons, en ek wil 'n illustrasie gebruik van 'n laptop, is waar die Here se woord 'n nice to have is waarna toe ons gaan as dit in moeilike tye is. En dis soos my rekenaar wat daar 'n cool app op is, of my foon wat 'n cool app op het, en ek gebruik hom net as ek hom nodig het. Maar die Here se woord is nie net 'n app wat ek gebruik nie, maar dis die operating system waarvan af alles werk. Dit is dit wat my rekenaar aansit. Dis dit wat alles organiseer. Dis hoe dit lyk, dis hoe my rekenaar function. En jy sien, die Here se woord doen presies dieselfde. Dis nie net 'n nice app om te hê en ek gebruik dit elke keer as ek in moeilikheid is nie, of as ek wysheid wil hê nie. Dit is die operating system van my lewe. En sy woord gee my daai waarheid om die wêreld te sien mee. En dit begin vir my te wys en vir mense te wys waar daar waarheid is en waar daar leuns is. Ons kyk na 'n situasie reg oor die wêreld.
oor Black Lives Matter. En is om God zijn waarheid te vatten en een bril van sy perspectief af op te heen, te sê, jy is een God van liefde. En deur die bril, deur die waarheid, kyk ons na situaties, en dan weet ons, Here, dit is jou hart, en mag ek dan ook een baken van hoop wees. Jy sien, ons sit met die waarheid in die een kant, en dit vestig hierdie operating system in ons eie leven. En die andere kant, het ons, dit wat ons in eenheid brengt tot God, is gebed. Nou wat interessant is van gebed is, ek bid nie my situaties nie, ek bid Godse waarheid oor my situaties. Jy sien, gebed is nie iets wat ek net gee en iets wat ek net sê en ek het er een hoop dat het gaan gebeur nie. Is ek het een vaste vertrouwe op dit wat ek lees, op dit wat ek alreeds in die woord sien en ontvang het, is dit wat ek even skielik bid? Is dit wat ek spreek oor my leven? Is dit wat ek spreek oor situaties? Is dit wat ek spreek oor scenario's in ons levens? Jy sien, dit is een gesprek wat ek en die Here kan hê. Omdat ek weet wie hy is, kan ek en hy een gesprek hê oor wie ons is. Nou die gesprek is as een illustratie is, soos ek en my vrou, in ons verhouding en in ons huwelik, is, jy het elke nou en dan wat ons op WhatsApp gaan, en ek stuur vir vinnig hier, waar is jy nou, hier is waar ek is, hoe laat sy by die huis, en dis soms sulke vinnige gesprekkies wat ek en sy sal hê. En gebed is soos dit, waar ek en sy vinnige gesprekkies kan hê. Maar dan is daar ook tye waar ons sit en ons opvang en ons situasies verduidelik oor hoe was jou dag? Hoe gaan dit met jou? Hoe lyk jou week vorentoe? En even skielik kan ons hierdie gesprekke hê oor watter afsprake raak ons lewens. Ek hoop dat hierdie afspraak sal goed gaan, of ek hoop dat hierdie meeting sal goed gaan, of ek hoop dat hierdie kuier saam met hierdie persoon regtig lewendgewend sal wees. Jy sien, is dieselfde met die Here, waar ons hierdie gesprekke kan hê in ons gebedstyd, waar ek en hy saam kan sit en ons kan praat oor die week, ons kan praat oor die scenario's wat in die wêreld gebeur en in ons land en in ons gemeenskap en even in ons gesinne. Want Here, kom gee my jou perspektief en ek bid jou perspektief af op hierdie situasie. En dan is daai intieme gesprekke. Daai gesprekke wat ons hart tot hart met mekaar kan praat en dis lang gesprekke oor waarna toe ons gaan en die keuses wat ons moet maak wat verlang die trajectories in ons lewe heeltemal sal verander as gevolg van hierdie gesprekke. En ek dink gebed is so nodig as ons waarheid het as fondasie. En gebed aan die ander kant vorm dit hierdie eenheid, hierdie leefstyl, hierdie dissipline. En net soos wat ons dissipline het om deur 'n graad te gaan en om nagraads deur boeke te lees om ons beter te maak in die werksplek, net so het ons geestelike dissipline in ons woord om by die Here te sit en te sê, jy is ons lewe. En ek het nodig om my fondasie te hê, maar dan ook in gebed, daar is 'n persoonlike verhouding wat ek en u kan hê om een te wees. En in hierdie in geloof sien ons hoe daar vrede in ons eie lewe is. Hoe daar hoop ewe skielik is vir die dag van môre. Hoe ons ewe skielik standvastig is. En soos die storms kom in ons lewe, staan ons vas. Staan ons vas op sy woord. Nou, sê ek vandag vir jou dat, soos ons deur lewe gaan, dat ons nooit gaan struikel nie, of soos ons verhouding met die Here het, dat ons nooit gaan struikel nie. Nee, dis hoekom ons genade het. En genade is nodig. En ek dink, hierdie hele week se gesprek wat ons in hierdie week gaan hê in die dagstukkies, is letterlik nie om alles anders te weg te vat nie. Ons kan net hierdie gesprek hê op grond van wie God is,
wat sy genade in ons levens is en hoe die koninkryk van die Here lyk. Jy sien, as ons struikel, is sy genade altyd daar vir ons. En sy genade maak het moontlik dat ons terug kan kom na sy waarheid toe. Dat ons met vrymoedigheid na hom toe kan kom en te sê, jy is nog steeds lief vir ons. Jy kyk nie na ons foute nie, maar jy sien my raak. Vir wie ek is, in jy beeld en jy gelykenis, soos Genesis 1:26 sê. Ek dink die deel van ons leefstyl is om mense te hê wat om ons is, wat ook gelowiges is. Jy sien, want die challenge van 'n nuwe gelowige wat teruggaan na sy ou lewe toe, is daar struikelblokke, daar's 'n wêreld wat nie God se waarheid het nie, en om jouself te omring met medegelowiges, is daar eksponensiële groei in sy waarheid, in sy perspektief vir ons lewens. Dis as ek nie meer begin sien wat die Here sien nie, as sy realiteit nie meer my realiteit is nie, het ek vriende wat my ophelp en my kan herinner aan sy waarheid vir ons. En ek dink is so nodig. Ek kyk reg deur in ons lewens hoe God die samelewing geskep het om saam te leef. Dat ons nie net 'n eiland is nie, maar dat ons gemaak is om saam te leef. En dis in hierdie saamleef en hierdie saamsoek en saam God beleef, dat ons mekaar stig in geloof. En dat ons staande bly in sy waarheid. En ek lees hierdie skrif in 2 Korintiërs 5 vanaf vers 20. Ons tree dan op as gesante om Christus wil, asof God deur ons vermaan. Ons bid julle om Christus wil, laat julle met hom versoen. Jy sien, ons raak hierdie ambassadeurs van God se waarheid. As ons in die woord is en ons is in gebed, in verhouding met hom, en hierdie twee is saam, en dit is amper omring met medegelowiges wat dieselfde doen, wat ons uphaal in sy waarheid. Kyk mense na ons lewe en ons skyn hoop, ons skyn lig. Jy sien, jou lewe is nie, jy moet Bybel lees nie. Die ding is, dit is ons lewe. Ons lewe, Werner se lewe, is so klein en so fragile en so eenvoudig. Maar ewe skielik, saam met God, as ek my lewe vir hom gee en hy vul my, dan is my lewe ver groter as 'n 33-jarige lewe, maar ewe skielik die substance van lewe in totaliteit. En dis my begeerte vir jou vanaand, is dat daar 'n versoening sal wees tussen jou en die Here. En dat ons in die groeiproses met ons stappe saam met Jesus, mense sal lei om versoen te wees met Jesus. Dat ons leefstyl in eenheid sal wees met hom. Jy sien, dit veroorsaak dat as die storms kom, staan ons vas in hoop, deur geloof, op waarheid. Daar's 'n sê ding, if you stand for nothing, you will fall for anything. En as ons onsself, as ons leefstyl, ons vol maak, deur sy waarheid, deur sy teenwoordigheid en in sy verhouding, dit maak dan, gee nie om wat omstandighede nie, kan ons na hom toe gaan, en ons kan 'n ambassadeur wees in daai situasie, in moeilike tye, in moeilike meetings, in moeilike konflik, in enige area van ons lewe, kan ons ewe skielik liefde, hoop en geloof bring in daai area. Dis my gebed vanaand vir jou, is dat daai versoening met jou sal gebeur saam met hom,
en dat je leven in oorvloed sal beleef soos nog nooit tevore nie. Maar ook saam met wie jy die pad stap en soos jy ander faciliteer in die versoening van dit, is mag die woord van die Here gestalte vind in hulle lewe. Mag ons hulle help dat gebed die gesprek is met God. Mag ons onszelf omring met medegelowiges. Mag ons keer op keer na hulle toe teruggaan en regtig disippels wees, disippels maak, volgers te wees van Jesus. En om toe te sien dat hulle ook bly staan in sy waarheid. En dan is daar 'n ambassadeur dat ons sal toesien dat soos hulle wandel, mens die liefde en die waarheid van die Here kan sien deur hulle lewe. Ek wil hê vanaand moet ons, soos ons afsluit in worship, wil ek hê ons moet 'n tydjie vat en net vir 'n oomblik twee skrifverse net bedink. Ek wil hê jy moet dit gaan lees en dis soos om gezond te leef. Jy weet wat die antwoord is, maar of jy dit gaan doen, is 'n keuse wat ek en jy persoonlik moet maak met die Here. En ek wil vir jou die geleentheid gee om daai versoening, 'n keuse te maak van versoening vanaand. En soos ons hierdie volgende liedjie sing, wil ek hê jy moet na Kolossense 2 vers 5 tot 7 net deurlees. Haal jou Bybel uit, haal jou foon uit en lees ons skrifvers en sê, Here, kom praat met my hart. Hoe lyk 'n lewe wat gevestig is? En dalk wil jy sommer daai hele Kolossense 2 vat en net deurgaan, 'n lewe wat gevestig is in Christus. En dat jy sal toelaat dat waar jy ook al sit of staan of waar jy ook al is vanaand, dat jy regtig die Here sal toelaat om deur sy woord en deur sy gees met jou te kom praat oor die versoening wat hy het met ons. As Here, dankie dat ek vanaand uit kan bid, dat ons weet dat U nie 'n God is wat ver is nie, maar dat U 'n God is wat naby is. En dat U elke saak van ons hart ken en elke gedagtes. En dankie dat ons vanaand kan kom en ons lewe net vir U kan gee en sê, Here, kom spreek tot ons. Kom wys ons U waarheid in ons lewe en dankie dat ons hierdie gesprek kan hê met U. En weet dat U Immanuel is, God met ons. En mag ons lewe 'n lewe wees wat spreek van U. Soos wat U dit sê in Johannes 17 dat ons in U sal wees net soos wat die Vader in U is. En soos U in ons is, dat mense sal sien dat Jesus werklik is. En ek bid dit vanaand oor elkeen van ons in Jesus naam. Amen. Amen. We've seen what you can do, O God of wonders. Your power has no end. The things you've done before, in greater measure, you will do again. 'Cause there's no prison wall you can't break through, no mountain you can't move. All things are possible. There's no broken body you can't raise, no soul that you can't save. All things are possible. The darkest night, you can light it up. You can light it up. On the throne.
Why should my heart fear what you've defeated? I will trust in you alone. 'Cause there's no prison wall you can't break through, no mountain you can move. All things are possible. There's no broken body you can't raise, no soul that you can't save. All things are possible. The darkest night, you can light it up. Oh, you can light it up. Oh, God of revival, let hope arise. Death is overcome. Revival, pour it out, every stronghold will crumble, I hear the chains hit the ground, oh God of revival, pour it out, pour it out, come awaken your people, come awaken the city, oh God of revival, pour it out. Stronghold will crumble. I hear the chains hit the ground. Oh God of revival, pour it out, pour it out. The darkest night, you can light it up.
There's no prison wall you can't break through, no mountain you can move. All things are possible. There's no broken body you can't raise, no soul that you can't save. All things are possible. Ek glo dit het regtig tot jou hart gespreek. Dit is so lekker dat jy deel was van ons aandiens. Mag hierdie week jou ook bless, soos jy dalk deur die groeireeks se dagstukkies werk en saam met die mense met wie jy ook deur daai groeiproses werk. Ons sien jou volgende week vir ons nuwe reeks. Jy kan dit nie mis nie.